Die Muur Koffie Express. Elke saterdag 8 tot 10. Jy's my ou vriend, hoe lyk dinge daar by jou kant? Kyk hier, ek sê vir jou, sê weer eens 'n ongelooflike hektiese week, moeilike week. Alhoewel hy net so wat 4 dae lang was, maandag was mos 'n vakansiedag. Oor op baie noot, het jy jou Vadersdag geniet? Ek het myne geniet, stil hier op my eie, hier op die Moer Koffie Express. Maar hierdie week natuurlik een van die video's wat sekerlik die meeste gekyk is na al die jare, baie van ons was eers bewus daarvan nie man, is hierdie video wat Ronaldo Gous nogal hier vanuit die baai, so klopie jare, so wat 15 jaar gelede gemaak het. En dit is maar net ongelooflik, ek sê altyd, jy weet, foto's en video's, ek is 'n videograaf al vir jare en 'n fotograaf. Dit is maar net iets wat altyd kan terugkom en jou in die hol byt, hier van agter af beet kry. Kom ons kyk gou 'n bietjie na die video wat hierdie week weer eens die rondes gedoen het en meer gekyk is as the Dirty Dozen. All right, so there's a couple of things I want to say. Kill all the kill all the Nou dit was die agbare Ronaldo Gous, so 'n klompie jare terug, 15 jaar terug. Hy was klaar verkies as parlementslid en toe het ouens weer hierdie video gaan opgrawe. En dit natuurlik iewers in die pers het iemand gesê, kom ons kry bietjie modder teen hierdie man en ons gooi hom maar mee. Wat blykbaar was hy al in 2016 genader oor dit en het hy om verskoning gevra, het gesê hy was te vurig krie en sommer net absoluut onmoontlik gedoen nie maak van die video. Maar die video is al in 2009, met ander woorde, bykans 15 jaar gelede is die video al vrygestel. En hy dit binne konteks destyds, het hy gesê dat hy het hierdie video gemaak spesifiek, omdat destyds die eertydse staatspresident Jacob Zuma en ook natuurlik Julius Malema, wie anders, haatspraak gepleeg het deur Kill the Farmer, Kill the Boer te sing. Hier is Ronaldo Gous so wat, ja, seker 6 jaar later, en hier praat hy spesifiek ook oor rasisme, en hy verdoem dit absoluut. You see, in that is also the problem that we currently face. When an individual says something racist or stupid, the stereotyping starts happening and an entire race is blamed for the actions of one individual or a few individuals. There's absolutely no excuse for racism, and you can't blame stress, you can't blame anybody else for saying something that came out of your mouth. That means that you are a racist, and if you are defending a racist, then that's problematic too. So to end off this video, I just want to say, please, South Africa, can we just for once stand united and condemn racism when it occurs? Maar die ding nou vanoggend vir my hier, en ek wil jou vra, in Suid-Afrika na 30 jaar is ons nog so kleinlik, en is ons nog so onseker in hierdie demokrasie, dat ons vir elke geringe oomblik, waar iemand die sogenaamde K-woord spreek, spring ons op ons perkie en ons jaag die wille weste in en ons verkondig dat hierdie persoon is 'n rasis. So ek wil jou baie noot laat. Ons sal vanoggend 'n bietjie op moerletiek, sal ons 'n bietjie met die agbare Marius Koetse, hy as regsman, ons gaan 'n bietjie sy opinie toets en vir hom vra. Waar is ons op hierdie stadium, op watter bladsy en waar in die boek? Sien jou op die trein.